Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons finansieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en ons is besig hierdie week om te kyk, ons moet nuut begin. Nuut begin dink oor die woord, nuut begin dink oor ons lewens, nuut begin dink oor hoe God ons gemaak het, maar ons gaan ook bietjie moet kyk oor hoe ons nuwe dinge begin doen. Ek en jy kan nie dieselfde dinge, ou dinge doen en dink dit gaan nuwe resultate bring nie. Ons gaan dinge nuut moet begin doen. Nou 1 Korintiërs 11 vers 1 praat daarvan, dit sê in 'n netedop, julle moet doen wat ek doen, net soos ek doen wat Christus doen. So jy sê die skrywer, hoor jy, as jy nuwe dinge wil doen, as jy jou gawes op die regte manier wil aanwend, moet jy doen hoe Jesus het gedoen het, hoe Christus het gedoen het. Dit is vir my altyd snaaks om te sien hoe ons as mense, ons doen maar wat in die tyd waarin ons leef gedoen word en almal volg maar net so skape na. Ek stap in mense se huise in en ek sien foto's van 10, 20 jaar terug en ek sien hoe al die vrouens in die huis het hierdie groot hare, mooi gepim en almal lyk dieselfde. Of foto's waar almal het geskeurde jeans gedra of geskeurde broeke en mense het gedink, "Sjoe, dit gaan nie so goed daar nie." En vandag is dit hoogmode. Hoe meer gater aan, hoe duurder is die broek. En so volg almal dit slaafs na en gaan dit aan. Sportmanne en vrouens, deesdae is die mode om tatoeëermerke te hê en dit op die arms of op die bene te hê en al hoe meer mense doen dit. En wat die skrywer hier sê is ons moet Jesus volg. As jy wil doen wat jy moet doen, moet jy doen wat Jesus gedoen het. En Jesus het en hy het gedoen wat ons ook vandag doen. Hy was ook by troues en partytjies en hy het ook kwaad geword en dinge doen, maar ons moet dit doen soos Jesus het gedoen het. So na wie kyk jy? Wie is die persone wie jy volg? Of volg jy regtig Jesus? Is jy regtig besig om jou lewe so in te rig en te sê maar my Skepper en my Redder het dit so gedoen en ek wil dit volg. Dit gaan nie regtig oor ons klere drag nie. Dit gaan nie regtig oor hoe ons hare kam nie. Dit gaan oor hoe ons leef en of ons leef soos Jesus geleef het en gesê het ons moet leef. Kom ons bid saam en ons vra dat die Here ons vandag wys wie is die mense na wie ons eintlik opkyk wat nie hy is nie. Hemelse Vader, dankie dat ons vandag kan besef maar ons volg daagliks mense na. Ons of dit nou intentioneel is of onintentioneel, ons is besig om mense na te volg in dit wat ons aantrek, dit hoe ons praat, dit wat ons eet, of wat ons ry en bly, maar u sê, fokus weer op my. Ek is die voorbeeld en maak 'n bewuslike besluit om weer my te volg, en dit wat ek vir julle leer, hoe om te leef. Here, vergeef ons vir die kere wat ons ander mense en dinge gevolg het, onbewuslik, en mag ons vandag weer ons fokus op u sit, en nie begin doen, soos wat u dit gedoen het. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Baie sterkte, geniet die dag en onthou as niks verkeerd met jou hare of jou klere nie, volg net Jesus. Mooi bly.